Ons is by die Feathers Lodge in Bellville om planne te maak want die Sondag is Moedersdag. Michael Miller, huisgenoot se kunstdirekteur en sy 4-jarige seun Mich, maak seker ons word nie onkant betrap nie. Gasaanbieder Crystal Donna Roberts staan by. Vandag gaan ons 2 skinkborde self maak en dan gee ons resepte uit vir 'n lekker laatslaap bederf ontbyt vir ma in die bed. Die eerste een is vir die fliksermanne onder ons, want hy word van meet af self gemaak. Mich sorg vir die bodemversiering. Mich, hy prentjie lyk baie mooi. Ja, hy's besig om 'n prentjie te teken wat ons hier gaan gebruik saam met die skinkbord wat ek uit hout gaan maak. En Mich, wat 'n prentjie teken jy daar? 'n voeltjie. Wel, ek dink mamma gaan baie daarvan hou. Michael, ek sien die eerste skinkbord word uit hout gemaak. Ja, Christel, ek het vooraf die stukke hout uitgemeet en so laat sny. En nou het ek 4 sye en 'n bodem. En ek het nou reeds so 'n gekurfde vorm uit die hout gesny. Ek het nou die 3 sye klaar gedoen. Dan sal ek nou vir jou wys hoe om die laaste stuk hout, die kurwe uit te sny. Omdat ek nou reeds die kurwe op hierdie ene uitgewerk het, gaan ek hom sommer gebruik as 'n templaat. Ek sal hom net neersit en dan trek ek nou die lyn. Goed, ek het nou klaar my vorm hier uitgesny en nou gaan ek 'n figuursaag gebruik om die lyn te volg. Nou onthou, met 'n figuursaag hoef jy nie te veel te stoot van agter af nie. Jy gebruik hom sommer net en laat hy die lyn self volg. Die hout is daarom lekker sag, so ek hoef nie te veel te werk nie. Nou ek plaas hom nou daar en die hoekies pas mooi op mekaar. Sal jy my help om hierdie skinkbord nou aan mekaar vas te spyker? Wel, ek sal probeer. Daar word op elke kant 6 kleinerige spykers ingeslaan. 2 op elke hoek en 2 in die middel om die bodem vas te hou. Jy kan gerus ook die hoeke met houtgom plak om dit akkuraat te pas en die skinkbord stewiger te maak. Baie goed gedoen, Christel. Dankie. As jy nie omgee nie, sal ek die res doen, anders gaan ons nooit Moedersdag haal nie. Wel, ek het probeer. Wanneer al die spykers in is, kan jy die rande van die gekartelde kante 'n bietjie afskuur om seker te maak daar is nie 'n splintertjie nie. Hierna word dit met 'n waterbasisverf bedek. Michael sê jy kan sommer onderlaag gebruik as jy daarvan in die motorhuis het. Om dit 'n meer autentieke gevoel te gee, skuur hulle dit effens af as die verf droog is. Laastens word die handvatsels met skroefies vasgesit. Onthou dat die skroewe nie langer as die dikte van die hout moet wees nie, want dan steek dit deur aan die binnekant en is al jou noukeurige werk daarmee heen. Dit lyk baie mooi, maar nou sal ons seker hierdie 2 handwerke bymekaar moet bring. Ja, Mich, bring jou kunswerkie vir my. Ek sit die plastiek bo-op neer, vir as mamma mors, laat sy nie die kunswerkie bederf nie. Wat dink jy hiervan, Mich? Mooi. Wel, bly ons kon volpunte by hom kry vir hierdie een. Michael, wat is jou tweede idee? My tweede idee is hierdie ou portretraam wat die plan hiermee is, ons gaan 'n mooi ligpink verf vir Moedersdag en 'n bietjie detail insit met grys en silwer. Hy verf weer eens die skinkbordraam met 'n waterbasis en het vir die silwer 'n blikkie metallic verf gekies. Dit is 'n bietjie dikker as gewone PVA, maar was ewe maklik sonder terpentyn van jou hande en kwaste af. Die handvatsels word weer met skroewe vasgedraai. Dit lyk regtig baie elegant. Wat gaan ons nou binne insit? Binne gaan ek 'n agtergrond sit met 'n patroon op wat baie mooi gaan pas by die klassieke voorkoms van die raam. Bo-op kom 'n doilie met 'n gekartelde rand en dit word bedek met glas om dit te beskerm. Maak seker die raam wat jy kies het 'n gleuf waarin 4 mm veiligheidsglas sal pas. Dit is sterk en sal nie bars as jy 'n warm koppie koffie daarop neersit nie. Wow. Wel, nou dat ons skinkborde klaar is, gaan ons bietjie kyk na watter ontbytidees hierby pas. Ons het vir Willem Meyer van Sewenwacht Chefskool in Stellenbosch gevra om ons skinkborde met gepaste disse te vul. Die eerste sê hy is 'n speelse soetbederf met die naam Pisang Pannekoek Toring. Willem, ek is eintlik net hier om 'n oogie te hou want ek dink dit is eintlik Michael hulle wat moet leer om die disse te maak. Wel Michael, nou is jy in 'n kombuis. Want ek kan daarom meer as 'n eierbak. Wanneer dis goed so ek kan vir julle 2 in die werk sit vandag. So ons het nou ons klaar suiker en meel en sout saamgesurf. Nou gaan ons dit melk vat en ons 2 eiers en ons gaan dit saamklits in 'n bak. Dan vat ons dit en ons voeg dit saam in die meelmiksel en dan klits ons dit lekker deur. So Christel, terwyl hulle nou besig is om dit te meng, kan jy asseblief die piesang vir my skil in klein blokkies, maar nie te fyn sny nie. Ons moet die piesang kan proe en die tekstuur moet net reg wees. Dis 'n redelike pannekoek, so die plaat moenie te warm wees nie, anders sal dit brand. Wanneer dit gaar is, druk dit uit in vorms van jou keuse. Dit is veral lekker hier om die kinders te laat speel met koekievorms. Willem het reeds die room styf geklop en dit met 'n bietjie rooi koekkleurselpink gemaak, maar dis natuurlik opsioneel.
Uiteindelik rond heuning, versiersuiker, bessies, bessiekoelie en 'n mentblaartjie die piesang pannekoek doring af. Ek dink dit lyk baie mooi. Die kleure en die speelsheid van hierdie dis pas vir my perfek by die tema van die skinkbord. Ja, dit lyk heerlik, maar ek hoop die volgende resep het 'n bietjie meer proteïene. Ja nee, dis 'n pink salms verrassingspakkie en hoe ons dit gaan maak is, ek gaan vir jou die salm gee, jy trek dit mooi in die mold in. Dan gaan Kristal die gemengde kruie en die suurlemoensap saam in die roomkaas deeglik deurmeng. Dan gaan jy dit weer daai mengsels binne in die salm invul, toemaak, mooi omdop op die bord en dit mooi afhaal. Dit word bedien met hartjies roosterbrood, 'n gepocheerde eier en tuisgemaakte Hollandaise sous. Boop die eiers is dun gesnyde lemmetjieskil wat in warm water sag gemaak is en toe mooi gevorm is. 2 oulike planne vir pa en kinders om Sondag vir ma in die bed mee te verras. Hoewel die pannekoeke en salmgereg dalk vinnig opgeëet gaan word, gaan die onthou en natuurlik die skinkborde vir baie lank nog ma se hart warm maak. Wel, ek dink hierdie ontbyt lyk mooi en heerlik, maar dit is veral die saamwerk en persoonlike element wat ek van hou. So Meg, watter een wil jy vir jou mamma gee? Daai een. Kom aan, betrek die kinders en maak self iets vir Moedersdag. Dit kos minder as koop en is goed vir die gesin se spangees. Mag elke ma wat Pasella kyk, Sondag 'n wonderlike dag beleef.